Goeiemôre leerlinge. Ons gaan vandag 2 PowerPoints doen. Die eerste PowerPoint of reeks 1 bestaan uit anatomie van die dikotiele blaar. Hoe 'n dikotiele blaar inwendig en uitwendig gebou is vir maksimum fotosintese. Die tweede reeks gaan jy op 'n ander file kry. Dit is les 6 jaarringe, les 7 jaarringe, les 8 hoe die blaar aangepas is vir maksimum fotosintese, les 9 faktore van transpirasie, les 10 lokasie van voedsel deur die plant. Die eerste voorstelling wat jy daar het, is die voorstelling van 'n blaar. En die blaar kom op die plant voor. En soos wat ek vir jou aangedui het, word water vanaf die wortelhaar geabsorbeer deur die verskillende lae van die wortel wat jy verlede week behandel het, vervoer, en kom hy op in die stingel wat ons ook reeds behandel het, en nou kom dit by die blaar. Dit word gebruik in die proses van fotosintese. En dan is daar altyd oortollige water, wat in die vorm van waterdamp afgeskei moet word deur die huidmondjies. Dit noem ons transpirasie. So, wanneer daar 1 druppel water onder deur die wortelhare opgeneem word, en dit opgesuig word in die stingel, gaan daar 1 druppel water verlore bo deur die huidmondjie openinge in die vorm van waterdamp, en ons noem dit transpirasie. Dit maak dat die plant gereeld hierdie sirkulasie nodig het, sodat hy saam met die water en soutte by die wortelhaar ook kan ander minerale inneem wat hy nodig het vir fotosintese. Hierdie skyfie is die voorstelling B. Dit is die dwarsdeursnit deur 'n dikotiele blaar. Van die byskrifte moet jy mooi oplet hoe ek dit verduidelik. Aan die bokant en die onderkant kom 'n huidmondjie voor. Dan onder dit is daar 'n cuticula. Dit is 'n ander spelling. Ons spel dit met K's, cuticula. Die cuticula is 'n wasagtige laagie wat die blaar beskerm teen te veel waterverlies. Dit kom in 'n dun laagie bo voor en aan die onderkant ook van die epidermis. Dan boven epidermis is die boonste epidermis. Onder epidermis is die onderste epidermis. Dan net na die boonste epidermis kom daar palisade parenkiem voor. Hierdie parenkiem is langwerpige selle wat teen mekaar diggepak is met daai stippeltjies in, en dit is chloroplaste wat chlorofil bevat vir fotosintese. Dan aan die onderkant van die blaar is daar sponsparenkiemweefsel. Hierdie parenkiemweefsel help met gaswisseling en is losgerangskik. Saam vorm die palisade en die sponsparenkiem die mesofil van die plant. En in die middel is die aar van die plant. Daar nerf is 'n ander woord vir aar. En die aar is waarmee water na die blaar toe kom en stysels en suiker weggevat word van die blaar na die res van die plant. Hierdie voorstelling hoef jy nie te teken nie. Dit is slegs vir weefsel-identifisering. Daardie is die boonste epidermale laagie.
Boop is die groen getekende laag die cuticula. Dan hierdie is die palisade parenkiem wat ek nou net vir jou verduidelik in die vorige skyfie. Hieronder kry ons die losgerangskikte sponsparenkiem. Saam vorm dit die mesofil en nou gaan ons na die nerf of die aar kyk. Die nerf of die aar word aan die bokant en aan die onderkant met kollenkiem versterk, sodat hierdie aar nie maklik in mekaar kan druk nie. Dan kry ons dat die xyleum vervoer water en soutte na die blaar toe deur hierdie aar en die phloem vervoer suiker en stysel terug na al die dele van die plant nadat fotosintese plaasgevind het. Wat is die funksies van die blaar? In die eerste plek produseer die blaar voedsel. Die voedsel noem ons organiese voedsel. Hoe kan hy organiese voedsel produseer? Hy het 'n kleurstof in wat ons noem klorofil. Klorofil absorbeer die stralingsenergie van die son en sit dit om in koolhidrate. Dis nou die stysels en suiker wat die plant nodig het om van te leef. In die tweede plek, die plant gebruik sy blare vir gaswisseling. Die gaswisseling laat die plant toe om in die dag neem hy dus koolsuurgas op en gee suurstof af en in die aand gaan hy suurstof opneem en koolsuurgas afneem. Die volgende ding is die plant gee altyd waterdamp af. Waterdamp sodat daar 'n konstante vloei van water deur die plant voorkom. Die uitwendige bou van die blaar. 'n Blaar is afgeplat na die kante toe. Dan noem ons afgeplat, noem ons ventraal en dorsie beteken hy te bo en onderkant. So dis 'n dorsie-ventrale blaar. Hy het dus 'n bokant, adaxiaal en 'n onderkant, die abaxiale kant van die blaar. Die bokant is direk na die son gerig, die onderkant is weg van die son. Dit is die blaar se anatomie. Dan kan die blaar nou dis in 3 streke onderskei word, het ons nou net van geleer. Bo is die epidermis, in die middel die mesofil wat uit palisade en sponsparenkiem bestaan, en die are bestaan uit xyleum en phloem. Nou gaan ons in meer detail kyk na die verskillende streke. Die epidermis. Dit is gewoonlik 'n deursigtige, diggepakte, reghoekige klomp selle, wat aan die buitekant 'n cuticula het. En gewone epidermisselle het nie chloroplaste nie, maar nou kom ons by metamorfe epidermale selle, en dit is jou huidmondjies. Die huidmondjies kom veral aan die onderkant van die blaar voor, en lyk soos 2 boontjievormige sluitselle wat chloroplaste bevat. En dit help met transpirasie, verlies van water in 'n dampvorm. En verder kry ons ook dat die plant met hulle kan fotosinteer. So, wat is die funksie van hierdie epidermis? Hy skei 'n cuticula af. Die cuticula beperk waterverlies, so die plant nie net maklik uitdroog nie. Die tweede plek is die epidermale laag beskerm al die binneste weefsel van die blaar. Die derde plek is die huidmondjie laat transpirasie, gaswisseling en respirasie plaas. Respirasie is maar gaswisseling. En die vierde plek is die deurskynende epidermisselle, epidermis.
selle, laat lig deurbeweeg na die mesofilselle. Die mesofil. Die palisade laag is die langwerpige, reghoekige selle. Hulle het vreeslik baie chloroplaste in. Hulle is styf teen mekaar gepak, geen intersellulêre lugruimtes nie. Hulle kom aan die bokant van die blaar voor onder die boonste epidermis. Die sponsparenkiem of sponsweefsel is losgerangskikte selle. Hulle het minder chloroplaste in, maar groot intersellulêre lugruimtes. Want aan hierdie intersellulêre lugruimtes grens daar aan die binnekant van die blaar stomakamers. Die stomakamer verbind die huidmondjie met die blaar en die atmosfeer buite die blaar. Funksie. Die palisade parenkiem help met fotosintese. Die intersellulêre lugruimtes en die huidmondjies laat gaswisseling toe of laat water verlore gaan in 'n dampvorm. Die are of vaatbondels of nerf kry ons aan die bokant die xilium wat water en soutte vervoer na die verskillende fotosinterende dele of phloem wat stysels en suiker terugvervoer na die plant toe. En rondom kom daar daai vaatbondelskede voor wat uit sklerenkiem of kollenkiem bestaan. Nou gaan ons in detail kyk na die huidmondjies. Die huidmondjies kom meer aan die onderkant voor as aan die bokant. Dis die enigste epidermis selle wat kan fotosinteer. In die dag gaan hulle oop en die snags toe. Nou hoe werk die oop en toegaan van die huidmondjie? As die huidmondjie wat baie chloroplast bevat, maksimum fotosinteer deur die sonlig wat daarop skyn, begin daar stysels en suiker gevorm word. Dan pomp hy hierdie stysels en suiker saam met die water in sy vakuole in. Ons sê hy verlaag die waterpotensiaal van die vakuool en verhoog die osmotiese potensiaal. Nou gaan hierdie vakuool van die omringende epidermisselle water absorbeer en intrek. En nou begin die vakuool opswel. Amper soos 'n ballon wat jy opblaas. Maar hierdie epidermale selle is net aan die een kant 'n verdikking. Dit lyk as 'n ballon waarin sellotape geplak het. As jy hom opblaas, word hy 'n hoepelvorm. So kry ons dat hierdie sluitselle wat nou swel na buitentoe uitwaarts uitdik en na binne toe hulle gaan minder rek en die buitekant gaan baie rek. En dit maak dat die sluitselle weg van mekaar aftrek en die stomatêre holte of opening word blootgestel. Hierdie skyfie hoef jy nie te teken nie. Dit is 'n mikrograaffoto van sluitselle op epidermale selle. Hier by X kan jy duidelik die sluitselle sien van die huidmondjie en Y is gewone epidermale selle. As ons kyk na die bo-aansig van 'n huidmondjie, moet jy hierdie skets teken. In die eerste plek moet jy die sluitselle as boontjievormig teken. Dan kry ons die chloroplaste word as swart stippels aangedui met sy kern as 'n groot kol. In die middel kom daar huidmondjies voor. Die huidmondjies se vakuool wat hierdie middelste gedeelte is,
kry nou al die stysels en suiker wat uit fotosintese gemaak is. Nou trek dit water van die omringende omgewing, soos deur die rooi pyle aangedui, in die sluitsel vakuole in. Die sluitselle swel op en die substomatêre ruimte gaan deur die poree aan die atmosfeer in aanraking kom en verdamping kan plaasvind. Hierdie skets hoef jy nie te teken nie. Dit is maar net om vir jou die dwarsdeursnit van die werking van die blaar deur die proses van transpirasie aan te toon. Water kom met die blou pyp, wat ons noem 'n xylium vat. Dan beweeg dit deur die sponsagtige mesofil. Dit diffundeer in die substomatêre ruimte in. Daar verander dit van 'n watermolekuule na 'n dampfase. Nou trek die huidmondjies oop as gevolg van die fotosintese proses en dan gaan die water verloor in die vorm van waterdamp. En dit noem ons transpirasie. Hierdie skets is nie vir die eksamen van toepassing nie. Dis slegs om jou weer te verduidelik hoe werk 'n huidmondjie.